Saam met Willie hierdie 70ste verjaarsdag te vier. En ons wil die voorreg gee vir sy pastoor vandag, Pastor Geert Booysens, wat saam met ons is. Mag die Here hom ryklik seën. Pastor Geert, ons wil oorhandig aan u vanaand. Halleluja. Ek weet dis nog Willie se pastoor. Amen. Halleluja. Nou, vanaand almal, by die wat ek ook nog nie die geleentheid gehad het, die celebrities om met die hand te groet nie. Laat al die manne naby staan, hulle. Het is baie belangrik. Nou, vanaand wil ek vir Willie en Lorna sê baie, baie dankie dat julle ons genooi het om deel te wees van hierdie mylpaal viering van 'n verjaarsdag. Die Bybel praat, wanneer jy sterk is, dan praat hy van 70 jaar en dan verder aan is dit genade. Hy is nou al in die tweede dag van sy genade. Ja, amen. Dat hy die genade van die Here ondervind het. Dankie Jesus. En ons is die Here ewig, ewig dankbaar. Yes, Lord. Ek wil vir die kinders en die kleinkinders by hierdie geleentheid sê, hierdie paartjie is mense in ons gemeenskap en selfs in ons gemeente wat baie mense na opsien, gemeentelede na opsien, en ek glo dieselfde geld binne die familieopset vanaand. Ek wil tog vra dat sy skoonsister, Sister Dev, net vir ons die geleentheid open met 'n woord van gebed. Amen. Here, ons kom na U in die naam van Jesus. Oh yes. Ons neem nie hierdie verrigtinge van selfsprekend nie, Here, want ons besef dat die feit dat ons vandag hier is, is net die genade van die Here. Niemand het 'n hand hierin nie, maar net U alleen, Here. En ons is dankbaar vir die jare wat U vir Willie gespaar het. Baie dankie. Ons kom, Here, om hulde te bring aan die Here vir wat die Here vir hom doen en vir sy lewe, Here. Ons dankie vir die lewe van Willie, en ek wil vir hom vanaand bid dat die Here vir hy en Lorna sal seën, selfs vir Lorna, Here, in hierdie maand in waarin hulle 'n verjaarsdag gevier het, dat die Here vir hulle genade sal skenk. Ek bid die seën van die Here oor hulle albei vanaand in die magtige naam van Jesus. Here, soos dat die pastoor gesê het, is 'n paartjie waarna opgekyk word. En ek besef, Here, dat dit net so die waarheid is, dat daar opgekyk word na Lorna, na Willie en Lorna. En ek wil bid dat die Here hulle sal seën. Ek wil selfs bid vir hulle kinders, Here, dat die Here hulle kinders ook sal seën, wat deel uitmaak van hierdie familie. Here, baie dankie vir alles wat U vir hulle doen. In Jesus naam, amen. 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 Nou, ons is die Here ewig dankbaar. U mag maar u sitplekke neem. Baie, baie dankie. Sister Deb, ek wil by hierdie geleentheid vir die oudste persoon in hierdie lokale die geleentheid bied om iets te sê. Ook 'n baie voorbeeldige mens. Een van die dinge wat 'n mens nooit, soos wat Sister Dev gebid het, dat ons dit nie moet vir granted vat nie. Somtyds word 'n mens saam groot. Die Here het vir ons groot genade gegee. Ons ouers het saam gewerk. Dawie, my pa, oom Willa, en dan was die ek dink die boy was die jongste in die company. Dawie was founder, ja. En vanaand kan hy even ook 'n video skiet. So groot het hy geword. En ons is die Here ewig dankbaar. Ek kyk hier om die tafel, ons ouers was vriende. En dit is 'n goeie erfenis. En dat ons as kinders ook verder kan aangaan met die pragtige tradisie om met mekaar vriende te wees en ten einde van die dag die beste van ons lewens te maak. Ek het die voorreg dat for some reason het die meisie wat vir my kom soek het in Gauteng ook baie goeie vriende met die familie is. Sy het my kom hunt down. Want jy nou sê die vrou het, Here, sy die hemel en die aarde beweeg om by my uit te En ek wil vir haar sê regtig, sy verdien dit, want sy het gewerk vir dit, sy het hard gewerk. Ek wil tog vir Pastor Dawie vanaand ook, een van die seuns van ons gemeenskap. Ons gemeenskap het nie 'n goeie rekord nie. Het nie 'n goeie reputasie. Maar as jy na mense soos Pastor Dawie kyk, dan sê ek vir die Here dankie. Hy is 'n ligstraal wat uitstaan bo baie van die seuns sy ouderdom. Ek het twee neefs wie sy ouderdom is. Roytjie sou ook Sondag 70 gewees het. Pieter sou die 17de sou Pieter 70 gewees het. En daar het hy hulle ook nog vandag geovertake as manne wat ook al weg is om met die Here te wees. Kom ons gee vir die Here 'n handeklap vir Jesus. Praise God. Hey, familie, nou wil ek wat kan ek sê? Jy weet, die dag toe ek vir Willie ontmoet het. Ek sê ek is 'n oompie van my suster. Dit is groen Bicycle, bicycle. Hoor jy so? Sy was nog so staan 8. Ek sê die kind is nog staan 8 en Willie is te doen met haar. Dan sien jy mos. Toe sê ek myself, hoe kan Willie nou, hy kom nou van Oos-London af. Hy wil nou hier kom, my sustertjie kom, jy weet, Vrou maar. En maar verstaan jy, nou ek kan imagine hoe lank ken ons vir Willie nog. Amen. Lonna op hy ouderdom, sy is so jonk op skool. En hier vra hulle maar wie vir al die jare, Pastor Gerrit. Amen. Ek kan en ek sien nou tot nou toe. Smoor. Jare heen. Ons seker oor die 50 jaar. Nee. Dat hulle mekaar ken en ons kan die Here dankbaar wees nou dat jy nou 70 is, Willie, vir ons, hoe kan hulle sê, ons hoede afhaal. Dat jy deur dik en dun. Jy weet, wat was moeilik geweest, my ma. Jy weet, my ma jou harde tyd gegee. Nee, En hy kon nie net sommer net so maklik by die huis ingekom het nie. Dan het ons gewonder, sê, daar gaan Lonna, want die Moet sy langs die Ons het nie 'n lift gekry. Ja, maar toe ek op 21 oud is, verstaan jy, en toe want ek nou my lisensie nou kry, toe het ek nou begin en voor ek my lisensie gekry het, toe moet ek maar ook die Beeteltjie gery het, net om begin reg is voor ek nou my lisensie gaan kry, want ek het nou learners gehad en dit is hoe ons so vriende geword het en maar gaan vaar, want ek sien maar nee, lyk my daar gaan niks kry nie, maar ons is so besonder dankbaar. Willie, vir die tyd wat die Here vir ons gee, sien ons dat die hand van die Here met julle is, met jou is, die Here jou gebewaar. En weet, is goed vir my om te sien vir die jare wat die Here gespaar het. Dat hy so mooi na ons, my suster gekyk het en die kyk nou nog steeds so mooi na haar. Verstaan jy, ek dink as my ouers geleef het vandag, kan ek vir u sê, weet, vir die jare heen, ons waardeer u heel hartlik vir dit wat u gedoen het. En weet, nou wat ook nog vir ons baie meer, vir my persoonlik dankbaar teenoor die Here is dat jy nou ook deel is van hierdie groot kerk. Staan dat jy die Here ook aangeneem het en ons is besonder dankbaar vir jy en jou familie dat die Here iets gedoen het in julle lewe. Ek moet ook sê baie dankie vir Pastor Boysens, Pastor Geert, dat jy 'n herder is, dat ons hom oor, verstaan jy, dat jy hom kan lei in hierdie saligheid wat die Here in 'n mens gegee het. Ons waardeer dit. Verstaan ons, jy's in goeie hande. Ek dink die kinders kan ook sê ja, dat julle pa is in goeie hande gegee. Halleluja. Amen. Hy en sy vrou Louise, ons sal nog nie praat van wat Pastor Geert nog gesê het nie, maar die Here het mooi dinge vir hulle gedoen. Amen. Ons kyk op na julle Pastor Geert vir dit wat die Here gedoen het. Ek dink dat die Here vir ons mooi dinge doen. Mag die Here wil vir jou seën in hierdie jare wat nog voor lê. Dat die Here jou gesondheid sal gee. Ons weet dat jy nou die oudste in die familie is. En ons kyk onmiddellik op na jou toe, dat jy hierdie die fakkel moet omhoog hou. Alhoewel ek nou jonger as jy is, wil ek sê, mag die jou seën, mag jy sterk is, dat die Here jou gesondheid gee en jy nog baie jare vir ons nog sal gee, omdat ons soos hierdie mooi dag wat ons nou het, om saam te kan geniet. Mag die jou seën, wil jy vir die jare voor, dat die Here jou gesondheid sal gee, krag sal gee, om nog so 'n bietjie vir ons, verstaan jy, 80 en 85 miskien, ek weet nie hoe wil jy oud jy wil word nie, jy kan die Here vra, sê Here, 90, 100 is, mag die jou seën. 102. Praise God. Sê hulle, hoe oud is julle gewees? Oké, die kerk is nog aan, mense, die kerk is nog aan. Halleluja. Net voordat ek vir Audrey die geleentheid gee, ek dink aan hierdie woorde. En ek dink dit is juis wat Pastor Dawie vanaand echo. Die kinders van die huis, daar is 'n ouetjie op hy foto. Sheldon. Alles vandag in die kerk. Sheldon was eerste in die kerk. Llewellyn, hoe sê, waarom sê ek Sheldon? Waar kom Sheldon uit? Loretta se kind. Okay, Llewellyn was eerste in die kerk. En die Here is regtig vir ons goed. Ek dink ek wil die woorde van Pastor Dawie wil ek echo, en ek dink hy probeer dit sê. Hy sê vir Willie eintlik, was jy maar my broer, het jy ook maar aan my maag gedrink. Dan het ek jou gesoen as ek jou in die straat kry. En niemand sou my daaroor kwaadlik geneem het. Dan het ek jou saamgevat en na my ma se huis toe gebring. Hoe aan Sarah soos tog so bly gewees. En het jy my daar die kuns van die liefde geleer. Dan het ek jou laat drink van my kruiewyn, van my granaatsap. Sy linkerarm is onder my kop, sy regterarm omhels my. Ek smeek julle vroue van Jerusalem, wat is dit dat julle die liefde wakker maak en aanvaar, omdat die tyd daarvoor ryp is. Ek dink dit is, en dit is by hierdie geleentheid, wil ek dit sê. Dit is die begeerte van elke vrou se broer, elke vrou se suster, dat jou suster Henry 'n man soos Willie het, wat so goed omsien na sy vrou, wat so goed omsien na sy kinders, en dat u ten einde van die dag 'n verskil maak in die breë familie. Hallo? Audrey, Mama. as die oudste suster. Ja, oma. Kom sê 'n bietjie vir ons. Op my beurt sê ek vir die Here baie dankie vir die geleentheid. Om so 'n geleentheid te hê om vir iemand te ken aanmoedig wat 70 jaar is. Ek sê vir die Here dankie vir Willie se lewe. Ek sê vir die Here dankie vir die gesondheid wat die Here vir hom gegee het. Ek sê vir die Here dankie vir sy liefde. Ek sê vir die Here dankie in hom stilheid het die Here vir hom deurgedra tot so ver toe. En ek sê vir die Here dankie omdat ons op kan kyk na hom. Ja. Ek sê vir die Here dankie omdat hy 'n goeie broer is. Hy's 'n goeie seun in die Trollop klein vir ons. Hy's 'n waarheid. Maar ek sê vir die Here dankie omdat hy met Lola gestaan het deur dik en dun. En hy staan nou nog steeds saam met haar. En ons kan net die eer aan die Here toegee. Nie aan mense nie. Kyk, ons is net mense, ons kan miskien enigiets sê. Maar is net God wat weet. En God is die een wat die lig gee. En God is die een wat die vrede gee. En God is die een wat omsien vir alles. Hulle het die beplan, maar het was in God se plan gewees. Amen. Maar het was die nie in God se plan gewees, sou die nie gebeur het nie. En ons het God se plan wat hierdie verrigting voorgebring het vandag. Dat ons almal kan bymekaar kom as familie. Ons kan vir die Here al die eer gee en vir die Here al die prys daarvoor gee. Mag die Here vir jou seën, Willie. Mag die Here vir jou nog baie jare spaar. Amen. Moenie terugkyk na die dag van gister nie. Jy moet nou vorentoe beweeg. Jy moet nou vorentoe kyk wat God vir jou voor wil doen en wat God vir jou wil vooruit wil bereik. So ons sê dit vir die Here dankie daarvoor. En mag 'n geseënde aand hê en geniet jou sover as wat God wil hê jy moet dit doen. Amen. Kom ons gee vir die Here 'n hand. Halleluja. Ek vra tog dat Valencia kom as die oudste dogter om ook. Ai, my vader. Kom sê iets towards jou pa. Amen. My begroeting is vanaand in die wonderlike naam van onze koning Jesus Christus. Het is 'n eer en 'n voorreg om vanaand in my pa se presence, my ma se presence te kan wees en in my familie se presence te kan wees. Hierdie was nie beplan nie, maar die mens bedank en God bestuur. Amen. So God het dit moontlik gemaak, soos dat Auntie Audrey gesê het. Nou vanaand wil ek net baie dankie vir die Here sê. As die eerste geslag van my pa, is dit 'n voorreg om hier te kan staan op sy 70ste verjaarsdag. En my pa het 'n spesiaal, elke kind van my pa het 'n spesiale plek in sy hart. En hoe hy na elke kind kyk, is dit so spesiaal. En as dit kom by sy eerste geslag, glo ek dat daar iets special about, jy weet, Afrikaans. The firstborn is always special towards the father. En al het my pa baie min woorde, soek hy net die beste vir my as sy oudste dogter. Amen. En my pa weet dit diep in sy hart in, dat elke enetjie van sy kind en sy kleinkinders, they will prosper in life and they will serve God in life. En die voorreg wat ek het as 'n dogter, gaan my pa altyd min woorde hê. Maar wanneer hy vir ons iets skryf, hy skryf iets aan elke kind op hoe ons karakters is. Maar ek weet vir 'n feit, ek sê altyd vir die Here, voordat my pa hier die aarde verlaat of my ma die aarde verlaat, moet my pa en my ma die hand van die Here oor ons lewe sien, voordat hulle die aarde verlaat. En dit is 'n eer en 'n voorreg dat my pa nog vir 'n hele 30 jaar in gesondheid sal lewe op hierdie aarde. En dit is my verlange van die Here af, dat hy net alles sal sien oor sy kinders se lewe, sy skoonseuns en die agterkleinkinders, die generations wat nog gaan kom. Is dit regtig 'n voorreg. Happy birthday, Daddy, en mag die Here nog ten alle tyd op u lewe skyn en dat die hand van die Here u nooit sal verlaat nie, en mag die gees van die Here net gesondheid, protection en liefde oor Daddy skyn. En is net my pa se smile wat alles sê, 'n man met min woorde. Happy birthday, Daddy. Ja. Amen. Ons gee vir Belinda nog aan. Ja, ek wou haar gesê het, indien sy dit nie gedoen het, dat sy hom tog net so klap swing. Amen. Halleluja, ja, so lag ons by sulke geleenthede. Ek wil tog vanaand net Spreuke 14 vers 1, voordat ek 'n spesiale persoon vra om ook iets te sê. Mercedes is 'n baie, baie, ja, pragtig, pragtig. Die Bybel sê in Spreuke 14 vers 1, 'n wyse vrou bou haar huis. En vanaand is dit my voorreg om vir Lorna te vra om iets te sê. Kom ons gee vir haar 'n hand terwyl sy iets sê. Sy is 'n wyse vrou. Hallo. My naam is Lorna Trollop Wari. Ja, nee. Maar baie gehoor hulle sê Willie is mos stil, né? Hy stil hier buitekant. Maar hier, hy mondjie klap hier by my kant toe. Moenie so kykie. Kyk, hy smile net. Hy is die hoof, hy is die nek. Hy kyk ons maar vir niets so. Hy wil net loop en begin. Ja, maar hy moet mos vir my luister. As ek gesê het, nee, dan moet hy nee. Dus te sê, hy sê mos mannetjie papi. Hy is Willie en ek gesê. So maar papietjie moet vir mammetjie maar luister as mammetjie iets gesê het. Ja, nee, ek het 'n goeie jonkie gekry. Hy kom van ver af, baie ver. Hy het hiernatoe gehardloop vir my, soos hy sê, die trein gespring hiernatoe. Soos pastor gesê het, Louise kom van ver af om hom pypakkie te kom soek. Hy pyslip het sy gesoek. Ek vat hom sommer. Ek sê nie nog, ek soek 'n koppie, ek sit hom in die mandjie, maar hy moet net so kyk. Sê my pa het my maar gesê nie, jy vat nie 'n pierinkie nie, my pierinkie vat daar binne. Ja nee, Here het ons deurgedra. Amen. 49 jaar. En hy wil my nie gelos het nie. Hy het al agter my gehardloop. As hy net sien daar is hy, al gaan ek ook uit, hy is daar met sy kravantjies. Nee, hy bicycle, ek het hom nie geken, ek het 'n lift gesoek. En ek gesê, Norman, gee my rytjie. Toe sê Norman, nee man, die man is daar binne, kan ons gaan vra hy man, want hy het bicycle skoon gemaak. Toe het hy mos nou Chomi Nancy se oorle man, eerste man. Okay. Hulle was mos vriende gewees. Nou toe lewe my niggie Nettie. Toe sê sy, gee altyd haar bicycles, my broer het ook mos 'n bicycle gehad, en ek een bicycle ry, ons het dan hom bicycle gery. Nee, toe weet ek nie, die jonkie soek my nie. Toe gaan ons met die bicycle diep in ry gepak. Ons kom ook nie huis toe. En ons het gery, jong. Die mens het ons gestoot. Toe weet ek nie, die jonkie soek my nie. Toe roep hy die einste niggie wat nie weer daar is. Gaan roep hy meisie daar so. Maar moenie sê is ek nie. Ek sê, jong, ek moet nou huis stuur met Nettie. En sê een van die skoolkinders soek 'n skool, 'n klasmaatjie soek 'n skoolboek. Ek gaan ook, ek gaan kyk. Toe sien ek is hierdie kort mannetjie op sy bicycle. Toe ek hom gesê het, hy is nog baie jong, toe sê hy, nee, dis nie nou van jong. Nee, jong, as my broer my nou sien, dan moet ek weer hardloop. Daar kom David en Dien mos nou van die kerk af, toe sit mos nog by die hoërskool, Oosrand. Oeh, en so gekyk, ek hardloop onder hom en dan het ek al getrap. Hy sê, nee, ek wil nie klappie. Toe sê ek, nee, laat hy my maar klap, ek en jy saam, moet nie hoor. Ja, maar hy is goed vir my, want ek het gesê, dat toe hy my gesê het, jy gaan nie weer werk nie. Toe sê ek hom, hoor hierso, My ma was 'n drinker nie. Sy het nie by haar neighbors sout gevra of suiker gevra nie. Sy het gesorg dat ons het in die huis. So ek gaan ook nie sout vra, nog minder suiker. Jy moet maar net koop. Maar die Here het hom deurgedra, jou pensioen nou is nou ons saam pensionaars nou. Maar ek ken net nie die boek kry nie. En maar ek gang bytjie hier. Ek sê maar as jy wil weghardloop, hafies is myne. Jy moet weer hier gewerk. Ja, 50-50. So, as ek dankie wil, hier het ek my 50 ook nou in my hand. Ja, nee. Ek het mos klaar gesê happy birthday na jonkie. Ek nou weer sê, kies vir mami die pap. Amen. Kom ons gee die Here 'n hand. Sorry. Ons het nie die geplan, ons het so gesit in die kitchen. Hy daai kan, ek die kan. Nou sit ek met my phone. Hy kom met hy gedagte Dinsdag. Nee, gee maar ietsie kilona. Ek sê wie jy verlang my mense nou nie. Sê streek jy verlang hulle, want jy is gewoon vir die gelagtery nie. En hier grapmakery nie. Ek sê oké. Ek het nog nie geld nie. Ek sê nee, jy moet nie worry nie. Ek sê nee, jy moet nie worry nie. Jy weet wat het ek nou in my pers en jy vir my sê ek moet nie worry nie. Ek sê oké, ek gaan hulle maar bel, laat ek hulle sê. Dit was maar net so onverwags. Die kinders het het mos daai tyd gereël, maar jy weet kinders moet ook nie sterk maak. Want as hy dag aangebreek het, dan het ek nie en jy het nie en hy nie het nie. Maar toe sê ek vir hulle, jou pa het nog gesê, hulle wil so graag om broer hier gehad het nie. Toe sê ek, wil jy laat ons jou broer sê? Toe is hy, toe sê nee, my broer gaan nou nie hier wil sit nie. Hulle is van hy ou mense wat nou wil slaap. En waar oor klein kindertjies. Ek sê, nou wel, hulle nie môre sê is ek nie. Toe begin hulle, toe sê ek, oh, sê hy vir hulle pa, ek het nie gesê hulle oompie nie hier is nie. Hy is die oorsaak nie, ek nie. Want toe sê ek, oh, ek kan hom maar nou in die straat hoor, ek weet hulle gaan dinge, het is ek en sê hy nie, dit is hy nie. Hulle smaak mos ook, ek hulle, hy mos nie die skoon. Want die skoonsistertjies mos ook maar nie lekker nie. Sien jy, dis daarom as ek, nee, jy moet jou broer sê. En ek voel, ons het hom hier gespaar, maar hy is ook maar hy soort diep, ek wil ook maar huis toe gaan. En ek bekommer hom oor sy kleinkinders nie. Ja, praat die waarheid nie. Ja, gee vir die Here hand vir Lorna. Amen. Ja, daai mense in Valhuisies het vir baie jare nie ligte gehad. Daarom is het skemer kom word. Kom ons gee die Here 'n hand. Here, ja, die baba gaan iets sê. Ja, gee die Here 'n hand vir hom, Willie. Hy gaan ook vir ons iets sê. Ja. Goeienaand almal. Amen. Klein Willie, jy kan my pa en gee vir hom ook so klap swinkie as jy. Soos almal mos maar weet, is ek ook nie iemand van baie woorde. Bietjie meer as jou pa. Ja, nee. Maar wat ek vir my pa wil sê, ek waardeer hom vir alles wat hy doen. Definitief, ja, my kind. Nie net vir my nie, vir my susters ook, agter kleinkinders. Ek is nog nie in staat om my pa te verloor. Amen. Ja. Amen. So, opa, ek is baie lief vir jou. Ek is lief vir my. Voor ek nou 'n treintjie bar is. Jy is geregtig om het te doen, hoor. Jy is geregtig om het te doen. Maar oké, ek is lief vir jou toe. En nou die Here nog vanaand, hè. Veel meer jare spaar. Dat is al wat ek te sê het vir hom. Baie dankie. Amen. Amen. Ja. Pragtig, Darren. Die beste vorm of uitbeelding van blydskap. Sonder baie woorde is in trane. Ons gaan nou ons hande bymekaar sit dat hom Willie ook vir ons toespreek. Hy gaan môre vir die laaste, hy sit heel agter in die kerk en daar by die deur. Nou môre as, ja, nie môre nie, Sondag staan ek en hy saam voor. Dis my 65ste verjaarsdag Sondag. En dan gaan ek homself daar tussen Ouma Esther en Auntie Louise gaan sit. En Sondagoggende, Oma Esther gaan nou August 92 is. En Auntie Lucy gaan nou 79. Sondagoggende moet sy hom net gaan los daar by sy ouderdomsgroep. So ek neem ook vas, ons is ook Oma Esther vas moet. Kom ons sit ons hande by mekaar. Om Willie maar. Amen. Om Wil, jy kan maar staan, ja. Ek het nie eens woorde nie. Ek sal nog net kos raak ook. Het gaan nou weer oorwarm gemaak word. Hulle sal ook in die microwave sit. Daar is Michael Ovens. Huh? Daar is Michael Ovens. Ja, nee, ek het nie eintlik woorde om te sê. Ek is maar net bly om saam met die familie te wees. En ek seker ek gaan nou 105 maak. 105 jaar. Hierdie is 'n wasbare koppas. Ja, ek gaan nog loop. Ja, is reg so. Ek gaan nog loop. 105 jaar is nie. My oma dan so geloop. Sy was reg op gewees. Maar sy is nou, sy het nou in Nou, ek kan nog nie daai goed gebruik nie. Ek sal maar... Nee? Ek wil net sê dankie. Ek wil net sê dankie. Vir die lewe wat ek gehad het. Opdrans en afdrans. Sy die opdrans. Sy was die opdrans. Nee, die opdrans, ja. Ja, nee. Dis maar al wat ek wil sê. Dankie, amen. Ja. Ek dink ek was nog maar. Amen. Kom ons gee vir Willie 'n hand. Ja, dis pragtig. Ek dink die kinders het soveel om te leer. Ons het 'n taak wat ons moet vervul teenoor ons kinders en ons kleinkinders. Is een ding, is net om 'n voorbeeld te wees. Wanneer mense vir meer as 40 jaar vir 'n maatskappy werk, dit spreek boekdele. Ek het dit vandag gesê by Margaret se begrafnis. Sy was 35 jaar by Fuchs. En Oom Willie is daai soort van mens wie uitgehou het en aangehou het. En aan die einde van die dag het hy vandag die vrug wat hy smaak vanweë sy hart. Ons arbeid is nooit te vergeefs. Een van die mooie dinge van ons generasie, Pastor Davie en baie om hierdie tafel kan daarvan getuig. Werk was lekker. En weet julle wat ons het hom genoem? Ons het dit genoem ons Juliet. Nee, ons Juliet. Ons Juliet. Ja, en ons kon enige plek ingestap het en dan wil die Lanies aan ons vashou. En daai jare was, toe ons gewerk het, was die fabriek, die baas se fabriek, Develin. As jy nie van jou gesig hou nie, dan jag hy jou weg. Daar is ook nie dig verhoor nie. Hy sê net vir jou, hoor hierso, hulle vra ook, kyk hierso, as daar nie losgeld daar, laat ons die ding wegjag. En as jy so lang werk by 'n plek, dit spreek boekdele. En ons is die Here vanaand baie, baie dankie. Nogmaals Willie en Lona, by hierdie mylpaal geleentheid, wil ons vir Willie en vir Lona en selfs haar tweelingsussie wat hier so sit, sy is deel van hierdie vieringe, wil ons vir hulle geluk wens met hulle verjaarsdag. En mag die Here vir julle vele jare by hierdie lewe van, om Willie het hom klaar genoem, het nog 35 jaar op die aarde oor, en het dit gespreek, het dit verklaar, en aan die einde van die dag, ek glo God gaan hom die begeerte van sy hart gee. Hy moet my net een ding beloof, Hy gaan nie vir hom 'n 16 klep vat nie. Dan gaan sy vir hom gou graf toe vat. Ja. Ja, hy gaan klein. Ja, nee, dan gaan sy vir hom graf toe vat. Sy hart gaan 'n paar kloppe mis. Maar mag die Here vir u seën. Ek wil tog vra dat ons staan en ons strek ons hande uit na hom, Willie, en ons bid vir hom vanaand. Ons bid oor hierdie gesin. Ons het gelag vanaand. Ons het baie dinge gesê. Yes, halleluja. Maar ons, wanneer dit kom by geleenthede soos die, is ons ernstig. Hemelse Vader, ons is die Here ewig dankbaar. Dankie Jesus. Dankbaar vir 'n gesin soos hierdie. Baie dankbaar, Here, vanaand vir 'n pa en 'n man, 'n broer soos hy, 'n vriend soos hy. Die gebed van my hart vanaand is dat die seën van die Here wat ryk maak en nie verarm, hulle deel sal wees. Amen. Ons sien die vrug van hulle arbeid, Here, oor die jare, die sweet van hulle wenkbroue afgeloop, Here, om brood op die tafel te sit. Nie vir 'n dag het hulle gegaan en gaan steel ten einde van die dag om hulle kinders groot te maak nie. Ek bid vanaand, Hemelse Vader, dat die Here hulle deel sal wees, waar die guns van die Here moet geval, dat dit so sal wees in hierdie gesin, in die lewens van sy kinders, in die lewens van sy skoonseuns, in die lewens van sy kleinseuns. En dit is waarom die patriarge gepraat het tot en met die vierde geslag. Dit is mense wie gekom het, in daardie jare was dit genoem Johannesburg, het hulle gekom, Here, om te kom arbei, om te kom werk, en ten einde van die dag 'n bestaan te voer. Hemelse Vader sal nooit vergeet die plek wat hy vir hy en Lona hulle opgesit het daar in die Lionstraat. En aan die einde van die dag het die Here hulle so geseën dat hulle vandag 'n groot huis het, omdat hulle nie gesteel het nie, omdat hy geweet het daar is roetine in sy lewe, dat in die oggend het hy en Lona opgestaan, hulle het hulle kinders groot gemaak, in 'n opregte manier, Here. En die gebed van my hart vanaand is dat die Here sy seën, Hemelse Vader, oor hulle sal uitstort op 'n bonatuurlike wyse, en dat hulle ten einde van die dag vir ander 'n seën kan wees. Baie dankie, Here, vir al die liefde wat hulle het. Ons liefde vergaan nimmer meer. Wanneer 'n mens na hom kyk, dan sien u dat hy het groot geword in 'n liefdevolle opset. Dat hy het groot geword onder die hand van gesag. Hy was 'n gehoorsame seun, en ten einde van die dag geniet hy die vrug van dit wat hy gesaai het. Want u woord verklaar, net wat jy saai, sal jy maak. Ons bid nou, Hemelse Vader, dat hulle geseënd sal wees, en dat geslagte na hulle hierdie seën van die Here sal smaak, en aan die einde van die dag, soos 'n Dawid uitroep, Dat hulle hulle oë opslaan na die berge waar hulle hulp vandaan kom. Omdat hulle weet dat hulle is nie onafhanklik, maar hulle is afhanklik van God ons Vader. En daarom sê ons, seën hulle Here in die naam van die Vader, die naam van die Seun, die naam van die Heilige Gees, in Jesus naam. Amen. Ons gaan nou my vrou vra net om te bid oor dit wat vir ons. Ek wil nogmaals vir u baie dankie sê almal wie die voorbereidings, die manne wie die potjie gedoen het, elkeen wat deel het, die se hande bymekaar gespan het om vir ons voor te berei, terwyl my vrou vir ons gaan bid, dat die Here dit wat aan ons voorgehou word sal seën. Ek wil tog vra, sy hoef nie nog by die hospitale om te gaan nie. Die hoender en die ou skaap het al reeds hulle lewe afgelê vir hierdie geleentheid. Bid vir ons. Let's close our eyes. Father, we come to you in the mighty name Oh, of yes. Jesus. We give all the praise, the honor, and the glory. Dankie, Here, vir hierdie geleentheid. We give you praise that we can celebrate with Willie and with Lorna. Thank you, Lord, for life and life abundant. Oh, yes. Thank you, Lord, for the fellowship. Thank you for each and every one here. Father, we pray even that this presence here will carry weight. When we go out here, that we will say it was good to be together. Father, bless each and every one, and especially Willie. We celebrate his life tonight, and we give you all the praise, the honor, and the glory. And I pray a special blessing over the food. Thank you for the hearts, the hands. We thank you for the money that was sacrifice that was given out to make us happy and to celebrate and to fellowship with us, Father. We give you glory for that. We pray that you will bless them in return in the mighty name of Jesus. Bless our fellowship, bless this occasion tonight, and to you all the glory, all the honor in the mighty name of Jesus. Amen. Amen. Druk. Stop. In die middel die dingetjie.